Welkom julle by differentiasie vanuit die eerste beginsel. Nou dit is ook eindelijk calculus. So jy begin nou met jou eerste calculus les. Nou calculus of dan nou eerste beginsels waar ons limieten gebruik is om die gradiënt van een grafiek op een specifieke punt te gaan of een kromme op een specifieke punt te gaan bepaal. Nou hoe zou ons dit gaan doen het as ons dit nou so sê nou maar moest manually doen? Die weet op ons stelselmatig gaan waardes in vervang. Nou die groot ding is as ek nou een gradiënt op een sekere punt wou gehad het. Dan zou ek nou gegaan het en gesê het, okay, maar ek gaan, weet, so sê maar die punt waar ek die gradiënt wil hê. So ek wil gaan bepaal, wat is die gradiënt op die punt net daar. Nou die groot ding om die gradiënt op die punt te gaan bepaal, moet jy al die gemiddelde gradiënt gaan uitwerk. So ek gaan nog een punt maak op hierdie kromme, as ek ou wil, en ek wil die gradiënt nou bepaal tussen die twee. So hoe sou ek die gradiënt gaan bepaal tussen die twee waardes? Nou, as ek nou die waardes het nie, en ek wil dit nou gaan uitwerk met veranderlikes as ou dit kan sê, dan wat sal die waarde van hierdie rooi punt wees? Van die oorspronkelike punt wat ek die waarde van wil hê, of die gradiënt daar wil hê, is as hierdie funksie fx is, nou fx is mos nou ook gelijk aan y, dis die y waarde van die grafiek, dan sou ek mos nou die x-waarde wat hierdie punt het, sal ek mos nou gaan invervang in die grafiek in, en ek sal mos nou kry wat die fx-waarde is van die grafiek. En dit is hoe ek die punt sal kry. Nou, hoe sal ek die volgende punt kry? Hoe sal ek hierdie punt se waarde kry? Nou, ek gaan mos nou 'n sekere afstandjie weg van die x af beweeg, en hierdie punt se x-waarde, daar, is ons nou x plus h. Nou h is die afstand tussen hierdie twee punte. So ek het nou so klein bietjie aangeskuif en dit word nou x plus h. So dit is nou daai klein afstand. Nou, hoe sal ek die y waarde van hierdie punt gaan uitwerk? Is ek vervang ons hierdie x waarde ook in die grafiek in. En dit is fx of fx plus h. So wat ook al, as ek die x-waarde in die fx-grafiek in vervang kry, fx, en as ek x plus h, so sê nou maar hierdie was 3, en h is 1, dan is hierdie mos nou 4, dan vervang ek 4 in hom in, en dan kry ek die y, die ooreenstemmende y-waarde. En dit is nou hoe ek dan nou daai grafiekie het. Alright, so dit is nou hoe ek die twee punte sou bepaal. Nou wil ek dit gaan neerskryf om die gradiënt te gaan bepaal. Nou hoe bepaal een mens die gradiënt van iets? Nou die gradiënt weet ons, is rise over run, so die verskil in y oor die verskil in x. Nou ek leer dit altyd vir my kinders, rise over run, is net makkeliker om te onthou. So, onthou rise over run, en dit is die verskil in y, want die y waarde rise, en run is links en rechts, so dit is die verskil in x. Nou vervang ons dit in, nou gaan ons en nou vervang ons net, nou min ons hulle mos nou van mekaar af. Ek het hierdie rooi punt se koordinaat, en die rooi punt se koordinaat wat ek mos nou daar het, so die rooi punt se koordinaat is die x waarde is x en die y waarde is fx. En dan het ek, kom ons maak hierdie in die blou ene, en die blou punt se koordinaat is mos x plus h, en die y waarde is fx, x plus h. So, x plus h, nie y nie. So wat ook al ek vervang om net in die grafiek en dan kry ek sy y waarde. Alright, nou min ek hulle van mekaar af, so ek het y 2, so kom ons gaan skryf die x plus h as die 2, so ek het hier fx plus h minus fx, en dan min die x is, so dit is x plus h minus x. Wat krijg dan? Nou, dis als die gradiënt, dan het ek fx plus h minus fx oor, en dan kanseleer die x'e uit. Soos ons kan sien, plus x, min x, hulle kanseleer uit, en al wat oorbly is h. En daar het ons algemene, kan my sê, oplossing, of vergelijking, as ek die limiet wil bepaal, of nie limiet nie, as ek die gradiënt wil bepaal tussen twee punte op enige kurwe. Alright, so as ek die gradiënt wil hê, want dit M stel ons nou my gradiënt voor.
soos ek die gradiënt wil bepaal, op enige curve, op enige grafiek curve, en ek wil die gemiddelde, kan mens amper sê, die gemiddelde gradiënt bepaal tussen twee punte, dan kan ek hierdie formule gebruik. Alright, so dis eintlik great om te uit te werk. Nou stel jou voor, jy ry in jou kar, en jy word gevang deur spoedlokval. Alright, so daai spoedlokval is gewoonlik baie naby aan mekaar, want as hulle die spoedlokval toue, sê nou maar 'n kilometer uit mekaar uitgesit het, en hulle wil nou bepaal of jy te vinnig gery het oor daai kilometer, dan gaan hulle nie 'n baie akkurate spoed vir jou nie. Hulle gaan 'n gemiddelde spoed kan uitwerk, maar hulle gaan nie vir jou kan op 'n oomblik sê, maar dit is hoe vinnig jy gery het nie, as daai twee lyne 'n kilometer uit mekaar uit is. Nee, om 'n, hoe kan jy sê, in Engels is dit 'n instantaneous, om 'n spoed, om 'n onmiddellike spoed te kan bepaal, moet hulle daai toutjies al hoe nader en nader aan mekaar sit, sodat as daai kar oor die twee toutjies ry, dat hulle vir jou kan sê, maar op daai oomblik het jy so vinnig gegaan. Nou so, as ek het 'n kilometer uit mekaar uit sit daai lyne, dan kan jy so vinnig ry as jy wil, jy kan stop, piknik hou en dan verder ry, dan gaan ek 'n gemiddelde spoed kry van, jy weet, hoe lank het jou gevat het om hierdie kilometer te ry. Maar ek gaan nooit kan sê, dit is hoe vinnig jy gery het op daai oomblik nie. So om dit te kan doen, moet hulle daai lokval toue moet hulle nader en nader en nader aan mekaar bring, en hoe nader hulle aan mekaar is, hoe vinniger kan hulle bepaal wat daai onmiddellike spoed van jou was op daai spesifieke oomblik. En dis presies wat ons hier met die limiete gaan doen. Is as ek die waarde van h, as ek hierdie afstand tussen die twee x-waardes kleiner en kleiner en kleiner maak, en hulle is naderhand so klein dat h se waarde eintlik maar 0 is, dan gaan ek die waarde kan bepaal van wat hy op daai spesifieke oomblik was. So as ek die twee punte op daai kurwes nader en nader maak aan mekaar, en ek moet die gemiddelde spoed uitwerk tussen daai twee punte, maar daai twee punte is so naby aan mekaar dat ek dan kan sê, maar dit was die spoed wat jy op daai spesifieke oomblik gery het, en dit is calculus se beginsel van, as ek die limiet van h laat neig na 0, kry ek die oomblikkelike spoed, that instantaneous speed, of oomblikkelike, of die helling van die kurwe op daai spesifieke punt. Alright, so, as ek dit nou wil gaan neerskryf, dan gaan sê ek, maar dit is die eerste afgeleide is gelyk aan die limiet van as x neig na, as h neig na 0 van my afgeleide x plus h minus fx, en dis oor h. So as h neig na 0, as h neig na 0, gaan ek die oomblikkelike spoed hê. Ek gaan die helling van daai kurwe bepaal soos hy neig na 0. So kom ons gaan kyk, hoe kan ek dit nou toepas om die spoed of die helling te kry van 'n kurwe op 'n spesifieke punt.